wat moet ik hier doen? Oké, dat is wacht. Maak het een beetje groter. So, okay, nou, ek dink is dit ek is nie seker nie. Ons sou maak dat dit so val. Nee. Hoe jy nou by val. Moet dit nou gebeur het of ek die game so 'n bietjie geglitch nou. Nou kyk, is uit die. Nou kyk, is fine. Hello. My name is Dr. Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special. So special, in fact, that we have no idea where you are. But not to worry. We're working on it. Ja, besig om my brein op te fok, ja. Ek het nog imagine dat dit gevat het. Jo, dit sal insane gewees het. Wag, ek swer ek moet dit vat. Oh! Kom hier so jy. Of jy 'n bietjie groter. Bietjie groter. En nog een beetje floater en dan jump up. Oké, wat moet ons hier binnen doen? Wat is dit? Wacht, ik zie een tafel. Oeh! Oké. Moet het optel. Je kunt het optellen, nee. Nou, wat? Dat was een blokje zo, nou. Misschien zoiets? Ik bedoel, kom, is dat een tafel hier zo? Ek weet nie as ek nou iets. Miskien is dit dit. Dus ek is ek nog 'n tafel. Ou, oh, wag 'n bietjie. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Okay, so dit is wanneer ek sien die flask. Is dit 'n flask? Ja, dit is 'n flask. Hey, die checkerboard kleur op. Basies stukkie hierso. Soos basies. Oh, ooh. Dankie. Ok, wat nou wat is dit nou? Is dit 'n kamer? Is dit 'n bed? Wat is dit? Dit lyk soos 'n bed. Ek weet dit. Okay. So. Jy kom vir my sit net hierso neer. Maak dit 'n klein bietjie groter. Drop. Ah, sy nog klein bietjie groter. Dankie. Ooh.
Rat mit der Seebeine. Mit dem Skin die Block kann greifen. Ich gehe auf nach. Komm ich mal, komm. Sind die Bohren hier? Ja. Yes, näher. Ich komme nicht zu sehen, die näher. Was sei? Okay. Klamm hier ab. Fahrt ihr aber Loki? Sit um. In hier. Was sei? Ich meine, ich kann die Blocke hier neersetzen, dann kann ich aufklammen, kann ich hier aufkommen. Was ist hier so? Ich muss es aufteilen, ich kann hier. Okay, komm mal. Fahrt. Wach, bitte. Was ist das? Ah, okay. So as boss is so ooh. Let's go. Here are your list. Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are. We still don't know, but please keep moving forward. And hopefully, you prefer frequent updates to being okay. Reminded so that you are completely lost. Ooh. Wacht, kan je me starting fat? Wacht, hè. So I can name on I can name on number D stone op our platform and then cry die chest put my key here. Maar hoe kom je in de spoor? Oeh, wat is dit? Imagine kan niet hier gaan. Wat is dit? Ik klop hier erop. Ah! Dankie! Dan kom een beetje groter. Niet op hier, hieronder. Dankie! Klim hier op. Spring. Bring het samen. Zet hier zo neer. Oké, dan gaan die opkomen. Oké, okay, so, ek moet nou hierdie ding vat. Pas hy, dankie. Nou, wat nou? Nog so. O, nou meneer, wat nog so? Spokke, jong. Hoop ek het hier goed nodig, nee. Ek is nou op buitenkant nou. Oké. Okay. Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and we still can't find you. But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them. Will all of this work? Absolutely. Wuppeluk, as jy so sê.